Het is mij baie lekker om al ons kruiskijkers nog een keer bij ons te verwelkomen. En hierdie program, hierdie reeks waarmee ons begin het voor te sit. Vrienden, u weet nou dat ons besluit het om een hele reeks oor versoening te hou. Een verskriklike belangrike onderwerp in hierdie land van ons. Een land waar ons soveel gebrokenheid sien op elke vlak, op een rassevlak, op een etnische vlak, op een huweliksvlak, op een verhoudingsvlak, tussen collega's. Op een politieke vlak. En ons het dit goed gedink om in een tijd waar sommige mensen sê, maar ons moet nie meer oor versoening praten. Toch vanuit die evangelie van Jesus Christus reguit en radikaal daar oor te praten. En om dit te doen het ons vandaag weer een gast bij ons. Het is voor mij baie lekker om bij ons te verwelkom, dominee Pieter Grove. Pieter, baie welkom hier so by ons. Dankie, Bram. So kort achtergrond, Pieter is geboren in Woester, gematriculeerd daar, maar Pieter, vertel net eerst my, voor jy gematriculeerd het, het daar een incident in jou leven plaasgevind, vertel ons daarvan. Ja, wel Bram, ek was baie actief op die school, in studentenraad, jy weet, duizend van dinge, en ek was deel van die Vereniging van Christen Studenten, ons het genoem die VCS, en die witgemeense was die CSV. En toe ons hoor van die, in die 76, toe ons hoor van die opstanden in Soweto, het ons besluit as studenten, maar ons gaan gebed, is die zo. Ons gaan aansluit by hulle, en ons gaan ons skaar by die studenten, want ons het verstaan dat die omstandighede van die studenten, kyk, die vonk was mos nou Afrikaans, maar Afrikaans was die reinige issue nie. Die reel issue, was dat die jong mensen onhagelijke omstandigheden moesten studeren. En dan in de taal, wat hulle zelfs niet goed kon verstaan nie. Nou, ik meen, dan is hij zo ver terug. Maar toen ons nou hierdie saamtrekken reel op die school, en ik moet vir jou sê, daar was, ek kan het nie van later pak, maar daar is dan, was daar hoegenaamd nie sprake van geweld of enigheid. Dit was onder die leiding van die Christen Studenten Vereniging. Toen word ik opgeteld, sommige kort daarna, en toen word ik voor ongeveer een maand lang in die tronk gehou. In feite, ik was gevonnis, en ik moest voor 3 jaar daarna, moest ik eerst wekelijks, en toen 2 weken, en toen 1 maal een maand, moest ik bij de politiestatie gaan aanteken dat ik nog steeds in die ronde is. Toen zit ik al op universiteit. Maar ik moet vir jou sê, die tijd per dag kort, drie maanden het voor mij lang gevoel, nou ik was maar schoolkind, het ik broers en zusters binnen die tronk ontmoet. Groot mensen, oma en man, wat opgesleept was, om wat er reden ook al. Ik heb Kosi-Sikelele in die tronk geleerd, bij oom, klassensprekende oom. Dit was voor mij fundamenteel. Maar ik moet ook zeggen, kijk, mijn christelijke geankerdheid het my eindelijk bewust gemaakt van dingen soos ongerechtigheid. Wat ik in die tronk ervaar, het eindelijk maar een gebouw op die geestelijke beginsels, wat mijn ouders my geleerd hebben, en die kerk my geleerd het. Ja, en toen kom je uit die tronk en jy moet examen skryf, sommer net daarna. Ja, kijk, ek is opgetel in augustus maand, ek het tot in september maand was ik in die tronk, en toen ik uitkom, toen moest ik onmiddellijk gaan examen skryf, met matriek. En wel, mijn boeken is van hulle is weg, ek weet nie waar hulle is, ek moest maar op mijn notas wat ik in die klas gemaakt het, moest ik studeren, maar gelukkig, ik was een skrande student, so ek het redelijk deurgekom. Joeg Pieter, maar jij het ook die roeping toe gehad om predikant te worden. Ja. En toe is jy IWK toe, en jy het gestudeer, nagraads gestudeer, predikant geword, en jou paaikie het een wye pad gestap. Ek weet, jy was in die Richtersveld, in Kommagas was jy predikant. In Namakwaland. In Namakwaland was jy predikant, jy is in die Kaap predikant, jy was ook een of twee termijne moderator van die Sendingkerk VGK, die Verenigde Gereformeerde Kerk in Suid-Afrika, was jy geweest hier in die Kaap, ja. In Kaapland. So een kerkleier gewees, maar mag ik het voor jou sê, en laat ik het voor ons luisteraars, kijkers sê, hoekom ek jou graag nooit naar die program, ek het jou deur die jare leer ken as een christendenker. Ek het jou leer ken as een christendenker.
En nou het ons 'n kort agtergrond by jou gekry oor waar jy vandaan kom. Ja. Ek weet dat jy baie prinsipieel dink oor versoening vanuit 'n Christelike perspektief. Dis vir jou 'n belangrike saak, maar jy gaan ook nie goedkoop daarmee om nie. Korrek. Ek wil eers vir jou 'n vraag vra. In hierdie dae hoor mens baie uit radikale kringe onder andere dat mense sê hierdie versoeningsding is te goedkoop. Ons moet nie daaroor praat nie, ons moet eers 'n klomp ander goed gaan uitsorteer. Hoe sou jy daaroor dink? Bram, vir my is versoening is 'n fundamentele deel van die Christelike boodskap. En dis nie net, ek wil verder gaan, ek wil sê dat versoening is deel van die menslike werklikheid. As jy dit nie het nie, dan kan jy nie werklik vorentoe beweeg nie. Kyk, jy het nou ietsie gesê oor my agtergrond, maar ek lees baie wyd. En ek vind aansluiting by die strewes van mense, vryheidsstrewes van mense, dors oor die wêreld. En nou kan jy nou gaan lees oor die Vietnamees, of jy kan gaan lees oor wat in Rusland gebeur het. Jy kan lees oor wat met die Jode gebeur. Dan sal jy vind dat versoening is fundamenteel. Sonder versoening steek mense vas. Hulle kan nie vorentoe beweeg nie. Die vryheid is ook nie moontlik. Nee, en hulle self kan nie groei nie. So, versoening is nie net christelik nie, dit is noodsaaklik vir ons allemaal, dit is menslik noodsaaklik. Jo. En ons moet dit aanspreek. Ek is bly, jy haal die en leg ook die sterk verband met die evangelie. Maar ons het ook vir mekaar begin sê in die program, dat versoening rus op 'n paar basiese fondamente, en ons sou oor baie van die fondamente kon praat. Ek wil ergens met iemand sê, ek is jammer, ergens moet 'n ding reggemaak word, ergens moet daar vergifnis kom, ergens moet daar 'n verhouding kom, ergens moet daar goed in plek kom wat maak dat jy nie dieselfde foute oor en oor maak nie. Ja. Maar ek wil vir jou vra, oor 'n spesifieke sensitiewe ding wil ek met jou praat. En dit is die hele saak van regstellende aksie of restitusie. As 'n integrale deel van versoening. Bram, laat ek net iets sê oor versoening self as 'n begrip. En ek wil dit vat na twee insigte wat ek in die Bybel het gekry het, ten opsigte van hoe ek versoening verstaan. Die een is, gaan terug na die verhaal van Jakob en Esau. Nou, ons weet ons wat gemeer het tussen hulle twee. Jakob vat die geboortereg van sy broer, dan vlug hy. Jare later kom hy terug, nou is hy 'n redelike vermoënde man, dan moet hy sy broer op pad huis toe. Maar in die ontmoeting, vooraf worstel hy daar by die Jabok rivier met die engel, maar op sy pad terug, ontmoet hy sy broer. Wanneer hy sy broer ontmoet, in Genesis 33, ek dink rondom vers 10 staan het, hy sê vir sy broer, om jou aangesig te sien, is soos om God te sien. Nou wat ek sê is, in die hart van versoening, lê die absolute fundamentele noodsaaklikheid dat ons moet leer om mekaar te sien, soos ons werklik is. Ek kan nie vir Bram Witman sien nie. Ek kan nie my broer of suster as 'n swart man of vrou sien nie. Dis deel van ons. Dis God gegewe werklikhede. Ons ontken het hoegenaamd nie. Maar jy moet verby die oppervlakkige dinge kyk. En die ware mens. Jy moet die mens sien. Die ware mens. En die Bybel praat van die mens as die beeld van God. Nou op 'n mysterieuse wyse, as ons mekaar regtig begin sien, dan kommunikeer ons daar die werklikheid, jy weet, en dan begin ons mekaar sien vir wat ons is. En wanneer jy dit doen, dan sien jy my, daar die kindjie wat in die township lewe, of in die squattekamp lewe, daar is ons my kind. Hoe verskil my kind of van die kind? Zero, ne? Een man wat in die hagelkomstandighede lewe, en hy kry nie werk nie, en hy is geweldig gefrustreerd, hy verval selfs in drank of in verkeerde dinge,
Jy sien in die manse toestand, die nood van die mens, van elke mens, of hy nou wit is, of hy swart is, of hy brein is, wat sy verskil maak dit? Is die mens. En ons het die afgelopen paar jaar het ons gesien dat mense van dwars oor die spectrum van ons gemeenskappe verval in armoede. Omdat ons slaag nie daan om die nood van ons mense regtig aan te spreek nie. Ons het 'n elite se aspirasies aangespreek. Maar daarby kom ons seker nog later. Maar laat ek net 'n tweede ding noem, Bram. Net op daai punt, ek onthou jy het vir my gesê op 'n stadium, ek sal dit nooit vergeet nie. Jy het vir my gesê, Bram, jy verstaan nie hoe apartheid my mense verniel het nie. Daai mensheid wat stikkend geword het. Dis reg. En ek dink dit is een van die dinge, maar ook dan die erkenning van die ander in die proces. Maar jy sê daar is 'n tweede ding. Die tweede ding is dat, vat my na die Nuwe Testament toe, na 2 Korintiërs 5, 16 tot 21. Daar die klassieke gedeelte oor die versoening wat in Jesus Christus bewerk is. Nou die wese van die saak daar vir my, is dat God breek die spiraal van julle is verkeerd en ek oordeel julle. Omdat jy in sonde geval het, sal ek jy straf. God sê nee, kom ons stop daarmee. Hy sê, ek stuur Jesus, 'n baie, baie duur versoenings middel, en door sy dood, neem ek hierdie vijandskap weg, en ek sê, kom ons begin weer. Maar nou op 'n ander voet, nou, nader jylle as mens my as jylle vader en jylle lief nie en vrees nie en jylle doen nie die dinge wat jylle moet doen omdat jylle gedwong word daartoe nie, maar omdat jylle geleer het wat het is om het te kan doen. Ek wil eindelijk my liefde aan jylle communikeer. Dit is wat die Bybel vir my leer. So wat ek sê rondom versoening is nie een oppervlakkige ding nie, soos jy terecht gesê het. Jy sien die mense wat in die sekulêre wereld is, hulle kan, ek dink nie, hulle kan die diepte van versoening van die Christen verstaan nie. Alles is oppervlakkig. Versoening beteken, jy sien die ware mens, dat is die oud-testamentiese perspektief van my, en versoening beteken, jy breek die vijandskap, by bose kringloop. Nou hoe doen ons dit? Daarom moet ons praat. Joch, Pieter, ek luister aandagtig na jou, jy die woorde nou net gebruik, dis nie goedkoop nie, en ons gaan in hierdie reeks, pak ons van hierdie momente uit. Ek wil vir jou specifiek vraag, jy het gesê, ons moet een stukkie teruggaan, nou ek wil nou weer teruggaan na die vraag toe, as ons praat oor herstellende aksie en restitusie, ek wil, dis een groot onderwerp, dis een sensitieve onderwerp, maar ek gaan vir jou toch vraag, 1 of 2, 3 pylers wat net by jou intuïtiewelik opkom. Ek weet jy dink baie daaroor, ek weet jy dink baie helder daaroor. Wat kom by jou op as ek vir jou dit sê? Ons moet, laat ek iets, kom ons, ek anker wat ek sê in die versoeningskonsept. Die versoeningskonsept kyk terug. Ek meen, dis moet, hoe kom ons praat van versoening? Hy kyk terug en hy sê, ding het verkeerd gegaan. Dit moet reg gemaakt. En hy kyk voor hem toe. Hy sê, dit kan beter wees. Hy sê, dit kan. As ons wil. As ons met wysheid met mekaar omgaan. En as ons hier die oor en weer beskuldiging een bykie net een kant toeskuif. En sê, maar luister mense, ons is by die punt gekom, ons sien eindelijk, ons allemaal het pijn. Ons allemaal kan huil. Ons allemaal kan lach. Ons allemaal het seker vreugdes. Kom ons identificeer dit saam met mekaar. Gesamentlik. En ons lees om in die proces mekaar werkelijk ken soos as mense. Weet jy, Bram, hoe nader jy in die mens leef, hoe minder kan jy door die skewe bril in die mens kyk. Maar hoe verder hy of sy van jou af is, hoe makkeliker is het om 'n karikatuur te skep. So, eerste stap, ons sal 'n bietjie nader moet kom. En ons moet sê, maar kyk, ek gaan my vrese en ook my skuldgevoelens, gaan ek vir 'n tyd een kant toe skuif, ons gaan met grasie met mekaar om, met grote respek, en kyk, ek het een tykje gelede by die konferentie gesê, mense, baie mense steek vas in die apartheidsoorlog,
Maar weet julle hoeveel mense het slagoffers geword van die oorlog? En baie van hulle het totaal verkeerde idees gehad. Hulle bedoeling was nie om noodwendig ander mense te verdruk nie, maar die systeem het hulle geforceer in sekere rigtings in. So, kom ons gaan vind die mens om dit te doen. Abraham moet ons hy kloof oorbrug. En dit beteken, ons moet sekere risiko's aanvaar. Nou, die ouens wat in hulle kampe is, wil nie die risiko's aanvaar nie. Hulle wil, kyk, hulle magsposisie hang af daarvan, dat ons in kampe moet bly. So as jy nou oor die grense gaan, dan sit een bykie alleen. Jy staan een bykie in die koue. En jy word bitter misverstaan. Jy kan het eindelijk net doen, as jy in jouself sekerheid het hoe wie jy is, en waar jy vandaan kom. En omdat ons weet, ons is mense van Christus, ons weet wat God in ons leven gedoen het, kan ons het waag. En ons waag dit. Ek weet ek het nou nog nie met die dieptes gekom, maar jy vat die kom nee, maar jy strome. Jy vat die, jy leer die basis vir die gesprek. Ek, ons tyd is bezig om uit te loop, maar ek wil jou toch, ek gaan jou toch druk naar die punt toe. As ons dan kom en sê, maar ergens moet iets uitgehaal word om te gee, om recht te maak. Hoe denk ons as gelowiges daaroor? Goed, Bram, dit leef vir my op minstens 3 vlakke. Dit leef op die vlak van die individu. Daar is mense wat regtig soveel hartseer deurgegaan het, dat hulle sal nie makkelijk herstel. As het ooit moeilijk is om volkomen te herstel, dat daar moet een sekere stap van berechtiging gedoen word. Bijvoorbeeld, mense het een huis verloor. Ja. Hulle het een plaas verloor. Dit gebeur hoe ek weet van een man, een van ons collega's, wat sy opa, hy het sy plaas verloor, hy het sy plaas bewerk, hy het verloor, apart gesê, dis nie meer jou nie. En hy is afgesit daarvan. En daar die opa het selfmoord gepleeg. Sy familie het tot vandag toe draal dit saam met hulle. So dat baie diep restitusie uitgedoen word op die persoonlijke vlak. Op gemeenskapsvlak, ons is gemeenskappe, ons is nie net individue nie. Nee? Gemeenskappe moet begin oor en weer met mekaar skakel en vra, kom ons identificeer die behoeftes. Kyk, Bram, jy kan nie vooraf sê, ek weet wat jy nodig het nie. Of aan die ander kant, ek weet wat jy vir my moet gee nie. Nee, ons moet saam, moet ons definieer. As ons gemeenskap met mekaar vind, en dit is waar die kerkelike gemeenskap so belangrijk is. En in die VGK, ons ingekerk familie, weet jy, ek wonder somtijds, was dit die Heerse bedoeling om ons so na aan mekaar te sit? Dat ons, hier is een klomp Afrikaners, hier is een klomp bruin mense, hier is een klomp zwart mense, ons het een traditie, het ons die leiderskap, wat die innerlijke oortuiging en kracht het om te sê, mense, ons het een fontein waaruit ons kan skep, kom ons gebruik dit, om wederzijds mekaar se behoeftes te identificeer en dit aan te spreek. En dan begin ons om een gesamenlijke project te construeer. Die derde wat ek wil noem, kyk, ons samenleving werk so, alle samenleving werk so, hy rangeer sekere mense uit, en hy rangeer sekere mense in. Samenleving werk so. Ons noem het die structurele patronering van een samenleving, die systeme wat functioneer. Bram, die mense praat van grondberechtiging, hulle praat van myn manifest en al die dinge, as een ding wat ek van onze regering, nie net van die regering nie, maar van ons bezigheidsmense vraag. Afrikaners, Jode, Engelse, die sterk bezighede, ek vraag, kom ons skip vir ons mense werk. As jy vir een man in sy huis een werk gee vir een vrou, dat daar vir die gesinnetjie gesorg kan word, dan het jy 90% van die pad van die restitusie gedek. Want dan voel die mens, ek kan mens wees. Ek is beheer oor my lewe. Want ek kan dinge doen. En ek vraag nie die goedes nie. Ek werk daarvoor. En jylle gee vir my wat ek nodig het, en daar kan ek na my eie mense kyk. Jy weet,
Dit gebeur in die land nie. Ons middelklas mense, wit en zwart, ons gaan aan asof die miljoene werkers, werklooses nie bestaan nie. Ek verstaan nie wat die beleid van die land is, ten opzichte van die ekonomiese werkskepping nie. En so jy pleit dat daar op die derde vlak bepaalde strukture geskep moet word. Correct. Werkskeppende strukture. Dis reg. Waarby individue ook betrokke kan raak. Ja. So dat ons die ongelijkheid en die achterstande kan. En daarby moet ek bijvoeg, Bram, weet jy, ek het al dis is al gesê, met die wetgeving rondom, swart bemagtiging al die goedes. Kyk man, een land kan nie bekostig om 1 miljoen kindige mense te verloor, en dan nog te sê, as hulle wil gaan, laat hulle gaan nie. Dis stupidity. Ons moet vir ons mense sê, amal, daar is plek vir jou in die land, maar kom ons nie mede verantwoordelik vir mekaar. Ek weet, wit of zwart, omdat jy mens is, sal jy die nood van ander mens kan raak sien, as ons saam kyk. Kom ons vraag ons self, wat kan ons doen? Nie, hou jy jou in die pool uit nie, ons het jou nie nodig nie. Ons het allemaal nodig in die land, allemaal. Pieter, ons tyd is om, dit is een fascinerende gesprek. Ek sê vir jou baie, baie dankie. Liewe kykers, soveel stof tot nadenke. Ons gaan weer met mekaar gesels oor hierdie onderwerp. Gaan dink daar oor, gaan bid daar oor, kyk weer na die program. Seëninge tot volgende keer en mag die Here jou seën om 'n agent van versoening in ons land te wees. Amen.